Matteus 6 vers 19 tot 21. Moenie vir julle skatte op aarde bymekaar maak waar mot en roes dit verniel en waar diewe inbreek en dit steel nie. Maak vir julle skatte in die hemel bymekaar, waar mot en roes dit nie verniel nie en waar diewe nie inbreek en dit steel nie. Waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Hier in Matteus 6 kom leer Jesus vir ons 'n baie belangrike ding wat ons nooit uit die oog mag verloor nie. Hy sê ons fokus, ons sy volgelinge se fokus hier op aarde moenie wees op die dinge van die wêreld nie, maar moet wees op die hemel, want die aarde, hierdie lewe wat ons nou leef, is tydelik, maar die ewigheid wag op ons. Daarom sê hy moenie vir julle skatte op aarde bymekaar maak nie, want hier op aarde gaan dinge tot niet. Daar gaan 'n einde aan dit kom. Hy sê maak vir julle skatte in die hemel bymekaar, want daar is nie mot en roes wat dit verniel nie. Daar is nie diewe wat inbreek en dit steel nie. Daar kan dit niks oorkom nie. Nou is die vraag natuurlik, hoe lyk iemand wat skatte op aarde bymekaar maak? Dis mense wie se fokus is om geld te maak, om besittings bymekaar te maak. Maar Jesus sê nee, maak vir julle skatte in die hemel bymekaar. En die vraag natuurlik is, hoe doen ek dit? Hoe maak ek vir my skatte in die hemel bymekaar? Ek doen dit wanneer ek ander mense help, wanneer ek iets gee vir my medemens, wanneer ek gee vir die koninkryk van God, wanneer ek werk aan verhoudings en my verhoudings met ander mense bou, wanneer ek vir mense vertel van Jesus Christus. Dis alles maniere waarop ons vir ons 'n skat in die hemel bymekaar maak. Want sê Jesus 'n baie belangrike ding, waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. As jou geld en jou besittings vir jou die belangrikste is, dan behoort jou hart hier op hierdie aarde. Maar as die koninkryk van God, as ander mense vir jou belangriker is, dan het jy 'n skat in die hemel. En dan hunker jou hart na waar jou skat is, na waar God is, na die hemel toe. Here, vergewe my waar ek so baie keer my fokus plaas op hierdie lewe en op die genietinge en die dinge van hierdie lewe, die geld en die besittings wat ek bymekaar kan maak in hierdie lewe. Here, dankie vir dit alles wat ek het. Dit is maar net genade uit U hand. Help my om my fokus te plaas op die hemel, op my ewige tuiste. Want ek weet, Here, wat U gesê het is so waar. Waar my skat is, daar sal my hart ook wees. En ek wil hê my hart moet by U wees, want ek behoort aan U. U is my God en U is my koning. Amen.